Hallo daar mense, Groewe Erasmus Propride 078-463-2553. Wat jy in hierdie video gaan sien is 'n 780 hektaar wolplaas in die Naboom Spruit omgewing. Hier is 150 hektaar waaronder onder Spulpunt. Dan is hier ook 25 hektaar citrus, waarvan 23 hektaar is navels, 2 hektaar is narkies. Topografie is plat, Pretoria en Zambesi is so wat 190 km van hier. Hier is 7 boorgate met 10 honderde duisende liters per uur. Die grond is nou net in die mark gekom. Die rede is die mense wil afskaal met hulle boerdery bedrywighede. Hier is goeie boere, al die bure is bekende mense. Maar en alles wat jy wil weet, hier is ligfoto's, ek het video's wat nog gaan kom, maar alles wat jy wil weet en wat vir jou belangrijk is, klik hier, favorite, like, subscribe, deel hierdie video met al jou vrienden, moet nie skaam wees, en moet nie vergeet, 078-463-2553, Groewe Erasmus, Propride, dankie.